prestige college in Hammanskraal kweek sporttalent teen 'n breukdeel van die koste van ander groot sportskole in die land. Die skool het reeds van die land se belowendste jong atlete opgelewer. Prestige College het al deur in 1992 open met die doel om die gemeenskap van Hammanskraal se jeug 'n hupstoot in die lewe te gee. En ondanks talle uitdagings presteer die skool op verskeie vlakke. So ons weet, ons het 'n baie beperkte begroting waarmee ons moet werk. So ons moet ons onderwys, hoeveelheid onderwysers beperk. Al ons onderwysers en ons afrigters werk regtig baie hard. Hulle het nie aftyd nie, daar's nie ekstra mense wat ons sê ons op ons begroting het nie. Die skool se leerlinge blink veral uit op die atletiekbaan. Benele Shabangu en Precious Molepo, twee oud leerlinge, het onderskeidelik silwer en goud in hul ouderdomsgroepe by die Afrika Kampioenskappe verower. Tumira Magopa, 'n graad 10 leerling by die skool, het twee goue medaljes by die kompetisie verower. My brother was in prestige and some of the people that were here were also in the same primary as me. So it actually inspired me to actually come here to see the accomplishments they have made, how they've been achieving, how much work they're putting into something they love doing. So it actually inspired me to come to prestige and to just give it a shot. Daar's verskriklik baie uitdagings daar. Elke dag amper hoor ons van watertekorte, van die waterprobleme, van die ontwikkelingsprobleme wat daar is. En ek dink Prestige College het die vermoë om in hierdie gemeenskap in te ploeg. En ek dink dis belangrik. Hoe ons die prestasies bereik is regtig dat ons waardes gebaseer probeer werk. Die skool se hele ethos is om met waardes te werk. Die skool hoop om binnekort atlete by die Olimpiese Spele in aksie te sien.